mag je assen. Je wou al heel tijd. René, jy lyk absoluut asemrowend vanaand. Ons stap hulle lang onwaarskynlike paadjie saam. Dit voel soos gister toe ek jou die eerste keer op Port Elizabeth lughawe gesien het. 'N beeldskone brunette met blou eyeshadow en gel nails, besig om 'n Goosebumps boek te lees by Mug & Bean. Ek skraap toe die moed by mekaar om met jou te kom gesels. Op die oog af was jy onbeïndruk deur my vermetelheid. Jou gesigsuitdrukking het vir my gesê, hoe durf hierdie poser met 'n ukulele onder die arm my kom pla? Maar ek moes toe wel 'n mate van 'n bewondering by jou gewek het, want kort daarna het ek 'n Facebook-boodskap ontvang. Dit was 4,5 jaar gelede. Baie opwindende avonture, 5 trekke, 2 weggooi straatkatte later en vandag het ek uiteindelik die voorreg om jou my vrou te kan noem. My bruid, jy is beeldskoon, ek is lief vir jou en ek sien uit daarna om die lewe se avonture en uitdagings saam met jou aan te pak.